André Davids skryf 'n brief aan Bernice. Sy was soos 'n tuinroos, net begin blom, toe word sy gepluk. En die dorings steek my hande, dat die bloed begin vloei in duisend emosies waarmee ek moet stoei. Sy was soos die son, sy het altyd gegloei, met elke Bybelvers het haar siel sterker gegroei. Sy het gedans in die reën, sy het gewals in die stad, soms was sy arm maar met rykdom in haar hart. Sy was die grond waarop engele loop, altyd reg met 'n klein bietjie hoop. Ek moes ry, maar ek wou bly, ek beloof het, dis waar, Bernice, 1 miljoen mense kon na jou staar. God was met jou, God was saam ons, jy dra nou sy mantel, stel my eendag voor.